Goeiedag, baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die boek Jakobus. Jakobus wat leer oor wat's ware verhouding met God, wat's ware Christenskap. Moenie jouself bedrieg nie, moenie jouself flous met 'n klomp ingekleerde oulike kerkstories nie. Hoe leef 'n mens regtig Jesus prakties uit? Kom ons kyk vandag se skrif. Jakobus 5 vers 2 sê: "Die baie geld en status wat julle so belangrik laat voel, is besig om voor julle oë te vergaan. Die motte vreet julle klere op en julle geld verloor waarde." Dis al harde woorde, nee, want hoekom is dit hard? Want baie mense sê geld, dis al wat ek nodig het. Ek kan enige land survive, ek kan enige omstandigheid survive, ek kan enigiets oorleef solank ek geld het wat my back en wat my help en ek kan koop en ek kan my uitbetaal of wat ook al. En Jakobus sê, nee, is nie waar nie. Geld verloor waarde. En geld verloor status. En as jy hoop in geld is, iewers gaan dit jou teleurstel. Ek dink ons allemaal weet. So baie geld is wat jy het, dit kan nie iemand uit die dood uit opwek nie. So baie geld is wat jy het, dit kan nie 'n dooie terugbring lewendig nie. En daar is soveel goed. Ja, geld kan baie, geld kan jy uit moeilikheid, geld kan dit en dat koop goed. Maar regte probleme, het jy geweet, al die geld kan nie 'n huwelik red nie. Jy kan nie iemand se geluk koop, jy kan nie iemand se liefde koop nie. Jy kan iemand betaal om by jou te bly, dis nie liefde nie. Geld kan jou nie 'n goeie nagrus gee nie. Kan vir jou bed koop, kan vir jou dak oor jou kop koop. Maar kan nie vrede in jou hart koop nie. En dis wat Jakobus weet. En nou kom hy en hy waarsku sy gemeente, hulle sê dit gaan swaar, dit gaan moeilik, ons sukkel. Kom ons kry net geld, laat dit met ons beter gaan. En hy sê, nee, geld kan jou help met baie goed, maar geld gaan nie laat dit met jou beter gaan nie. Nie met jou hart nie, nie met jou gees nie, nie met jou gemoed nie. Dit kan net met jou beter gaan, as die Here hier binne kan werk. As die Here jou vrede gee, as die Here jou rus gee, as die Here jou antwoorde gee. So kom ek en jy bid en sê Here, help ons om nie te val. Wanneer het swaar gaan, wanneer die ekonomie druk, wanneer die politiek dreig, alles wat ons leer hier in die lewe, wanneer al hierdie goed gebeur, laat ek nie my hoop op geld plaas nie, maar my hoop op U plaas wat vir my antwoorde kan gee. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir 'n wyse man Jakobus wat ons help om ons fokus reg te hou. Here, laat ons nie sal jaag agter skatte wat vandag hier is en môre weg is nie. Geld wat waarde verloor, plase wat eweskielik net niks werd kan wees nie. En so kan ons aanhou. Here, dankie, laat Jakobus ons waarsku. Ons moet ons hoop plaas op U. Ons moet ons vrede kry by U. Ons moet ons rus en antwoorde kry net by U, want U is groter as al hierdie omstandighede. Dankie daarvoor, Here. Here, help ons om so te leef. Help ons om te ervaar in ons binneste hoe U vir ons vrede en rus gee. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre ons dienste, ons gaan verder met die boek Jakobus. Ons kyk na die wysheid wat hy ons leer. Hoe kan ek en jy prakties Christenskap vandag leef in moeilike omstandighede? Goed gaan, sien jou weer.